Dit is met 'n swaar gemoed dat ons getuie is van die ondenkbare trauma, geweld en verwaarlosing van onskuldige mense, veral kinders, wat wêreldwyd ervaar word. Die beelde van brose kinderliggaampies wat op TV verskyn, ruk ons tot in ons diepste wese. Kinders verteenwoordig potensiaal en moontlikhede en onskuld, maar hulle is deesdae weerloos teen die geweld wat teenoor hulle gepleeg word. Kinders verdien 'n veiliger wêreld, ongeag hulle agtergrond of konteks. Die pynlike realiteit is dat die wêreld besig is om sy kinders op die altaar van 'n onnodige stryd te plaas. Die vraag wat ons onsself afvra is, maar wat kan ons doen? Wat kan ek doen? En is daai gevoel van magteloosheid wat oorweldigend is. Maar ek glo ons kan iets doen. Ons kan iets bydra. Ons kan ons medelee betuig. Ons kan in die gees langs 'n beseerde kindjie gaan staan en ons trane van rou en hartseer en meelewing met hulle deel. Ons kan die ontzagwekkende weerloosheid van kinders in ons tyd erken en daarop reageer. Dit is in hierdie lig dat ons graag wil voorstel dat daar volgende week vanaf die 27ste Augustus tot en met die 31ste 'n 5-dae periode van rou en medelee in Suid-Afrika gehou sal word. Ons doen 'n beroep op alle geloofsgemeenskappe om gedurende hul eredienste en samekomste 'n tyd van stilte af te sonder en te bid vir omvattende vrede in hierdie wêreld, in die besonder vir die kinders van Gaza en ander oorlogsgeteisterde gebiede. As 'n sigbare teken van ons rou en medelee, moedig ons elkeen aan om 'n swart strikkie, 'n lapstuk of 'n lyntjie aan hulle klere vas te speld. Hierdie klein simbool dien as 'n herinnering en 'n uitdaging dat ons in die vrede mag maak met die lot van hierdie kinders nie. Dis 'n teken dat ons nie tot rus sal kom voordat elke verminkte liggaam uit die puin gehaal is en ten minste 'n menswaardige afskeid ontvang het nie. Die rou wat ons betuig, het die volgende betekenis. Dit is 'n teken van medelee met die ontsaglike lyding van onskuldige burgerlikes, veral vroue en kinders in oorlogsgeteisterde gebiede soos Gaza. Dis 'n teken van protes teen die onregverdige lyding waaraan burgerlikes onderwerp word in hartelose en selfsugtige magspeletjies. Dis 'n teken van persoonlike bekering en betrokkenheid by alle forme van nood waar ons ook al die geleentheid kry om 'n verskil te maak. En dis 'n gebed en 'n pleidooi vir 'n onmiddellike wapenstilstand, vrede en die bevryding van alle onskuldige mense in aanhouding. En wanneer iemand vir jou vra, en wat beteken die strikkie dan, kan jy bloot sê, ek betuig hiermee my medelee met die swaar kry van kinders in die wêreld, en ek bid dat die magte wat hierdie geweld pleeg tot besinning sal kom. Laat hierdie tydperk van rou 'n verenigende oomblik wees in Suid-Afrika, waar ons saam opstaan teen onreg en ons stemme laat hoor vir die wat dit nie self kan doen nie. Ons rou is nie passief nie. Dis 'n daad van solidariteit met kinders wat ly en 'n oproep aan die wêreld om weer menslikheid bo mag te kies.